By my in die ateljee is legendariese filmmaker Helena Spring. Hallo en welkom. Hallo Morné, baie dankie dat jy my hier het. Hoor hierso, ek wil sommer gou-gou wegspring. Die lys is like endless as mens begin kyk na projekte waarmee jy al gewerk het, wie jy al gewerk het. So, kom ons gaan sommer dadelik die SAFTAs. Dis 'n groot ding. Jy het 18 nominasies as ek dit nie mis het nie. Hoe voel dit om genomineer te word in letterlik elke kategorie vir films soos Vaanse Trein? Ag, ons voel baie opgewonde, ons voel baie dankbaar, ons voel baie bevoorreg. So, nee, dis wonderlik, dis waarvoor ons werk. Ek natuurlik wil jy hê jou film moet 'n sukses wees by die loket, maar boonbehalwe dit wil jy ook daarmee iemand moet sê, ag, jou movie is mooi en goed gedoen. Jy weet, vir die filmmaakspan en so aan is dit oneindig waardevol en natuurlik vir my, ek is baie trots op almal wat genomineer is. So dis basies twee films wat alweer nominasies ingeraap het. Dis Vaanse Trein en Hard to Get, is ek reg? Ja, Vaanse Trein is in elke kategorie genomineer en Hard to Get is in 6 kategorieë genomineer. Nou, 2015, waarmee is julle besig vir 2015? Ag, ons het 'n paar projekte, natuurlik Cynthia Jelly se Happiness is a Four-Letter Word, wat 'n baie ligte soort van Sex in the City tipe fliek is, Zoo City wat my persoonlike soort van baba is en wat natuurlik sci-fi is, wat binnekort ook reg gaan wees verskiet. En ag, jy weet, ek het omtrent 9 verskillende projekte in ontwikkeling, wat elkeen op sy tyd gemaak gaan word, maar hou hierdie spasie dop, daar kom minstens 4 in die volgende 2 jaar. Definitief, ons kan nie wag nie, net voor ek groet vinnig. Die Suid-Afrikaanse Suid-Afrikaanse fliekbedryf, hoe gezond is ons? Ek dink ons is in so opwindende spasie op die oomblik, want ons maak meer flieks as ooit tevore, ons maak beter flieks as ooit tevore. Jy weet, dit is natuurlik alles te danke aan die Departement van Handel en Nywerheid se terugskot, wat jy weet, wat 'n bietjie van 'n fondament vir die bedryf, 'n wegspringplatform geskep het. En ons begin in ander lande te verkoop. En dit is 'n baie belangrike faktor, want ons kan nie eintlik ons kostes in Suid-Afrika te verhaal nie. Ons mark is te klein en te gesplete eintlik. So ja, dit is baie opwindend. Helena Spring, baie baie dankie dat jy by ons gekuier het. Ons kan nie wag om te sien wat jy oplewer in 2015 en beyond nie. Ag, baie dankie, en vir die wat nog nou nie Hard to Get of Vaanse Trein gesien het nie, onthou dit is op DVD beskikbaar. Perfek, baie dankie.